Ons kuier by Wilbrie Foster van Bayer. Hallo Wilbrie, hoe gaan dit hier op Nampo Park? Baie goed, dankie. Dit is 'n verskriklike besige dag gewees. Hierdie stalletjie van ons was oorlaai met mense. Ons het mense hierso van die regering gehad. Ons het die Cheetah span hierso gehad. Dit was regtig baie besig geweest. Cheetah span en Paul Mashatile. Ja, en dit was gelukkig is julle is baie gewild. Ja, en dit nogal uitdaging om al hierdie mense te bestuur en ons ook 'n groot beierspan hier tussendeur. So ja, dit was baie. Luister, in Namibië is julle is baie gewild daar. Almal ken vir Bayer. Ek wil net sê baie baie dankie vir my pragtige reënmeter. Vir 'n slag gaan hy nie stuk in brand nie. Baie dankie Piet Lakok dat ek hier kon aankom en my beloofde reënmeter kry. Maar dis 'n groot plesier. Dis 'n baie lekker een want jy hoef net een keer 'n jaar uit te gooi in Namibië. Luister, ons het baie reën gehad. Ja. Ons het baie reën gehad hierdie jaar. Ja. Okay, terug na Bayer. Yes. In Suid-Afrika fokus julle mielies, maar in Namibië is van julle groot kliënte is die tafeldruiwe produsente. Ja, so hoe is julle daar betrokke? So ja, die fokus hierso natuurlik hierso in die Bothaville omgewing het ons natuurlik nou die fokus baie op die saad, ons die kalksaad. Ja, ons praat baie oor die produkte wat ons op die saad sit, die saadbehandelings, maar ook ons gewassebeskermingsprodukte, ons onkruiddoders, swamdoders, en dit is ook natuurlik die hoof fokus in hierdie area. As ons in die Kaap werk met byvoorbeeld Nampo Kaap en met soortgelyke organisasies soos Graan SA, dan sal ons ook die fokus bietjie meer op die canola en die kleingrane maak. Maar Namibië spesifiek natuurlik, ons het 'n redelike groot produkportefeulje op die tuinbougewasse. Tuinbou. Ja, en natuurlik ons die tafelduifprodusente in Namibië is natuurlik baie belangrike kliënte vir ons. Stap hulle 'n lang pad saam met ons. Ons het groot verspreiders van ons produkte wat ook natuurlik weerskante van die Oranje rivier werk, en ons is ook baie trots om groot besigheid daar te hê en al 'n lang pad saam met die produsente te stap. Het daar nou al baie Namibiërs vir julle kom kuier hier by die stalletjie hier by Nampo? Ja, dis moeilik om te sê. Die ouens sê nie altyd waar hulle vandaan kom nie. Ek het al so 2 of 3 gesien vandag. Die span sê hier is redelik Namibiërs tussendeur. Hier is redelik mense van oorsee. Ons het redelik ek het al 'n paar Brasiliane gehad, 'n paar van die Kongo gehad vandag. So redelik besig, maar ja, jy weet mos 'n Namibiër is 'n vriendelike persoon wat dadelik sommer ja, so was jy al in Namibië? Ek was al. Waar was jy? Ek was in Windhoek, ek was al in Swakopmund. Ons was eintlik in die begin van die jaar. Julle het 'n groot konferensie gehad. Ons het ons afskopvergadering, ons verkope afskopvergadering in Swakopmund gehad. Ja, in die vroeër jaar. Maar jy gaan weer in Namibië kom kuier? Ja. Ek wil spesifiek, ek dink een van die onderwerpe waar ek baie passievol is ook die biologiese produkte. Ja. En ons het 'n produk met die naam Serenade, wat 'n groot produk in ons huis is wat met betrekking tot op tafeldryf besigheid en veral vir weerstandbestuur teen botrytis, en dit is 'n produk wat ons regtig al hoe meer besef hoe belangrik dit eintlik vir die toekoms is, en hoe meer druk daar op MRL'e is, hoe meer druk daar en veilig vir mense. Veilig. Daar was 'n groot woord wat jy gebruik het. Ja, ons praat van rentmeesterskap of stewardship, en deel van ons werk as maatskappy is natuurlik om die produkte wat ons verkoop moet ook veilig wees vir die mense wat dit gebruik, en ook deel wees van hulle produksiebestuurpraktyke en vir hulle toe te rus met die inligting wat hulle nodig het om dit gebruik. En ons werk nou saam met die registrasie, oor die algemeen registrasies in Namibië word redelik maklik hanteer. Dit wat jy in Suid-Afrika geregistreer het, kan jy oortrek na Namibië toe met redelike min administratiewe werk. Dis so bietjie, ons het so bietjie uitdaging gehad met die biologiese produkte. Maar ons is besig om daaraan te werk, ons is besig om te kyk en ook daai produkte registreer in Namibië, en ons sien baie uit om aan te hou werk met ons baie vriendelike Namibiese kollegas en vriende in die bedryf. Baie dankie Bayer. Ja, dis 'n groot plesier. Dankie dat julle hier was vandag.